En maar is 'n verbasing dat die tronk homself, dat die, ek sal nou nie sê die tronkie, maar die correctional facility het nie voorsiening vir mense wat nie vleis eet nie. O. Daar's geen voorsiening nie. Ek het die generaal ingeroep en vir hom gevra hoe is dit moontlik dat so 'n groot fasiliteit nie mense wat nie vleis eet nie akkommodeer nie. Ja, hy het gesê dit is nou maar wat dit is. En ons moet nou maar so. Hy het vir my vertel dat ek moet maar my vleis verkoop. Nou, as jy vleis verkoop, dan jy is nie toegelaat om besigheid te doen in die tronkie. So ek was maar in 'n noue tussen die bome en die bas, want sien, ek het nou kan nou nie vleis eet nie. Maar ek kan my vleis met ander ouens, want daar is ouens wat voorskrifte het van die dokter wat vrugte kry meer as ander mense, want ons kry een keer 'n week vrugte, so meer as ander mense. So dan moet ek nou my vleis verkoop aan daai ouens sodat ek nou kan 'n vruggetjie kry en so. Maar om high protein kos te kry was ook bietjie moeilik. Hulle het nie voorsorg vir sulke probleme nie.